Vandag is Dinsdag 13 Mei en ons het Sondag Goeie Herder Sondag gevier. En hierdie week reflekteer ons verder hieroor en vandag dink ons spesifiek na oor die herder wat sy skape beskerm. Nou, Jesus verklaar in Johannes 10 vers 11: Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. En hierdie woorde herinner ons aan die opofferende liefde van die herder vir sy skape en dat hy hulle teen enige gevaar sal beskerm. In 'n wêreld vol onsekerheid en bedreigings is dit 'n gerusstellende waarheid dat ons nie alleen gelaat word nie. Die goeie herder se beskerming is volledig. Hy staan nie net wag nie, maar hy gee sy lewe vir ons prys om ons te red. Dit is 'n liefde wat dieper gaan as wat ons kan begryp. In Psalm 23 vers 4 sê: Selfs al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my. Hierdie versekering kom nie net uit ons eie krag nie, maar uit die teenwoordigheid van die herder wat by ons is, selfs in die donkerste tye. Hierdie beskerming strek ook tot ons geestelike lewe. Die wêreld is vol versoekings en misleidings wat ons kan aflei, maar die herder lei ons terug na veiligheid. In Jesaja 40 vers 11 skilder hom as een wat sy kudde saggies versorg, die swakkes dra en die wat sterk is te lei. Dit wys dat sy sorg aangepas is vir elkeen se behoeftes. En so in ons daaglikse lewe kan ons hierdie beskerming ervaar deur op hom te vertrou in plaas van ons eie planne. En wanneer ons voor 'n uitdaging staan, kan ons hom aanroep en weet dat hy ons nie sal verlaat nie. Dit beteken nie dat ons nooit moeilikheid sal ondervind nie, maar dat hy ons daardeur sal dra. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U my goeie herder is wat my beskerm. Gee my vrede in tye van gevaar en help my om op U krag te vertrou. Bewaar my teen boosheid en lei my veilig deur elke storm. Amen.